Kom ek vertel vir jou van 'n goeie dokter wat ek gister ontmoet het. Ek het gister 'n dokter en sy vrou gecoach op die karnivoor dieet. Dis die tweede dokter wat ek coach op die karnivoor dieet. Hierdie dokter is so nederig en vriendelik en behulpsaam en dit is die tipe dokter wat ek aanbeveel. Ons het verskeie dokters wat positief is vir die karnivoor dieet, ook in jou area. En dokters kom aan boord. Elke dag kry ons getuienisse op die karnivoor keto coaching van dokters wat positief is en gesels met die pasiënte. Soos ek in al die bootcamps sê, praat met jou dokter. Jy moet met jou dokter praat, want jou dokter moet jou help om jou medikasie te verminder. Hoekom? Want jy vat jou insulienweerstandigheid weg. So jou medikasies gaan aangepas moet word. Jou medikasies is te sterk en baie keer nie meer nodig nie. Jy moet nooit medikasie stop sonder jou dokter se toestemming nie. Ek sê dit altyd en dit staan ook hier onder aangeskrywe, consult your doctor first. Baie belangrik. Ons het goeie dokters nodig en ek is so opgewonde om hierdie nuwe coaching vriend mee te werk en 'n pad mee te stap en baie dankie vir dit. Ek waardeer dit opreg. Dankie vir die vertroue en dat ons hierdie pad so saam kan stap. Ek is vandag 7 jaar en 116 dae op die karnivoor dieet. Ek het my eie nie alkoholiese vetterige lewer omgekeer deur die karnivoor dieet reg te doen. Doen karnivoor dieet reg. As jy dit nie reg doen nie, gaan dinge sywaarts. Ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie. Karnivoor is nie iets op 'n lysie nie.